Gang mense, hoop dit gaan Môre. goed. So, baie baie snaaks. Ek en Rick is in wetsuits. Ons was op pad om te gaan spearfish. Vergeet ek my fins? En toe kry ons 'n call. So, ons het nie slangtoerusting saam met ons nie. Ons het letterlik net 'n spies Van vir die 'n speergun. speergun. So ons gaan kyk of ons hierdie kobra gou vir hulle gevang kan kry. Hulle sê hy is blykbaar in 'n hoenderhok. Dis weer 'n mal episode van Slangboere. Glad nie hierdie oproep verwag nie. Obviously 'n Kaapse kobra is 'n baie gevaarlike slang, so ons probeer so vinnig as moontlik daar uitkom. Danksy jou is 'n deel van hierdie Slangboere. Slangboere. In half a mile, turn right onto Sukirkin Street. 'n Kaapse kobra se naam is geelslang, breinkapel, spookekapel. Hy het baie name. Geel, geel, geel. Siek, so is ingewikkeld. Jy gaan my my hande uithaal nie en my hoenders is nog op neste ook. Nee, mooi. Geel kobra. So, ek dink die beste ding is om hom stadig te probeer uitwikkel. Kyk of ek hierdie stok oor een van die koeils kan kry en dalk begin uittrek. Moet jy nie dalk uitgaan nie? Adelina, gaan uit. Ons gaan in 'n gat in. Kruk kruk. Kom maar. Okay. Is dit reg? Mooi. So is Het jy hom? Ja, Kyk hoe hy nou. sy. O, lekker vet gevreet. Ja. Thank you so much. Lekker, Hy het lekker. definitief lekker ietsie hierso kom eet by julle. Kan ons hom nie hier los nie, want hier is baie muise. Ja, dit is mooi. Hy is darm nie baie aggro nie, maar Nee. baie rustig. Want dis hoekom ek gesê het hy het so rustig gelê. So wat ek sê vir Joyce, die ouetjie lê so rustig in slaap. Ja. So Ja, en hierdie en hulle is nie kyk, hulle is hoogsgiftig, maar hierdie een is baie jonk nog. Maar ja, Hy is ek dis wat ek vir Vincent ook gesê, dis nog baie jonk. Die lyfie kan jy sien is nog baie klein. Yes. Kan sien hy het iets geëet daarso. Ja, hy het definitief iets geëet. So ek wil hom nie uitstres nie, want Nee, want dan kort sy weer, ja. Kom ons bly hom. Sit hom maar in, laat hom maar lekker eet aan die muise. Kan die kollas of jou nog vang hoor? Go, Casey. Ons is dit ons is besig om hulle te vang met 'n speergun stok. Hè? It would have worked, ja. Ek sê vir my kan my braaitang bring. Dit Dis definitief beter. Okay, cool, julle. Dankie Vincent. Daar het ons hom. Dan skiet die Ek sê nee, jy kan nie dit op 'n video sit nie. Dis nou nogals random. Baie reg. Die stok. Ek kom maar net saam om te leer. Devin leer my nog hoe om iets te doen, maar ek weet nog nie of ek reg is om dit self 'n Boer maak 'n plan en ons is slangboere. So this is what we do.